Goeiedag en baie welkom by Mosselbaai Moedergemeente se digitale boodskap vir hierdie week. Dit was vir ons lekker om op hierdie platform saam te kuier gedurende die wintervakansie, maar wees bewus daarvan dat van volgende week af ons hervat met 2 eredienste om 8:00 en 10:00 uit die kerkgebou, as ook die kategeetse wat heropen om 9:00 sondagoggend vir die juniors tot en met graad 6 en die sondagaande om 6:00 dan die kuierkerkgeleentheid vir graad 7s tot en met graad 11s die belydenisklas dan. Enige verdere navraag kontak gerus vir Kornei in die kerkkantoor of besoek ons kerk se webtuiste of Facebookblad om te sien wat die nuutste in ons gemeente draai. Vandag gaan ons gesels uit die teksgedeelte uit waar Martha en Maria eintlik verskillende maniere het hoe hulle kyk na die koninkryk van God en wat ons veronderstel is om te doen in God se koninkryk. Ek lees vir julle saam en lees saam met my uit Lukas 10 uit daar vanaf vers 38 uit die 2020 vertaling. Terwyl hulle op reis was, het hy by 'n sekere dorpie gekom waar 'n vrou met die naam Martha hom as 'n gas ontvang het. Sy het 'n suster met die naam Maria gehad wat by die Here se voete gaan sit het om na sy woorde te luister. Maar Martha was besig met al die voorbereidings. Sy kom toe daar staan en sê, Here, pla dit u nie dat my suster my alleen los om te bedien nie. Sê tog vir haar om my te help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy kwel en ontstel jou oor so baie dinge, maar net een ding is noodsaaklik en Maria het die goeie deel gekies. Dit sal nie van haar af weggeneem word nie. Ons gaan tot so ver lees. Ons lewe in 'n tyd waar om ons prioriteitslyste te maak nogal 'n moeilike en 'n ding is wat vol strikke is vir ons mense. Ons sukkel trouwens eintlik om ons prioriteitslyste te saam te stel en te kan onderskei wat is die belangrike goeders wat in ons lewe moet wees en waarvan ons moet deel wees, die goeders waarvoor ons ons lewe moet gee en eintlik beywer ook. En natuurlik moet ons vir mekaar eerlik ook antwoord daaroor wanneer ons met hierdie goeders werk is, dat dit vir ons wel baie moeilik is om te onderskei tussen hierdie goed. Ek persoonlik is in 'n tyd van my lewe waar ek moet onderskei wat die belangrike goeders is hier in die middel van my lewe. En wat is die goeders waarop ek wil voortbou as ek wil weet dat ek eendag by 'n plek gaan uitkom waar ek veilig en versorg is, as ek wil weet dat ek eendag by 'n plek uitkom waar ek liggaamlik en geestelik en gesondheidsgewys op 'n goeie plek is, myself daarvoor te beoordeel. Dis my prioriteite, my prioriteitslys wat ek het. En wanneer ek dit nou vat en hierdie prioriteitslysie van my nou nog moet versoen met my werksomstandighede en die daaglikse ritme waarvan ek deel is en elke dag van deel is, dan word dit vir my belangrik en dan word hierdie lysie van my eintlik oorvol van dinge wat ek op my prioriteitslys probeer sit. In ons prioriteitslys sê ons gereeld vir mekaar, maar ons verhouding met die Here moet opskuif op ons prioriteitslys. Ons spiritualiteit moet opskuif op ons prioriteitslys. In die reeks wat ons pas met Pinkster gedoen het, het ons gepraat oor disippelskap en gesê, maar disippelskap is 'n prioriteit en dit moet opskuif op ons prioriteitslys. Ek kom in 'n fase waar ek bewus word van my eie ouers se broosheid en familiebande en die kosbaarheid daarvan. Dit moet opskuif op my prioriteitslys. Ek word bewus van vriende wat ek rondom my nodig het en vertrouensverhoudings en dit wil ek opskuif op my prioriteitslys. Sien die gejaag van ons, noem dit nou maar ons moderne lewe wat ek en jy het, is dit baie maklik vir ons om deur hierdie stroom van dringende goeders wat aandag moet kry meegesleer te word. Trouwens, een van die gereedskapstukke wat ons gereeld vir mense gee wanneer hulle by ons kom en hulle sê ons voel oorlaai en uitgebrand en oormoeg, is om vir hulle te sê, maar ons moet kyk na wat is die dringende goed in jou dagboek en wat is die belangrike goed in jou dagboek en daarom daar volgens ons keuse te maak vir wat is die prioriteite wat ek my dag mee dan wil vul. Wanneer ons
onderdruk is, ons mense, dan is ons juist geneig om die goed wat vir ons dringend is, te wil indruk en te vergeet van die goeders wat eintlik belangrike goeders is. So is goed vir ons en vooral vir ons gelowiges om onsself dan so van tyd tot tyd 'n bietjie te herinner aan die goed wat veronderstel is om prioriteit in my en jou lewe te wees. Vir ons ouens wat onsself kinders van God noem, sy disippels, wat ons eintlik ander prioriteite moet hê in ons lewe as die mense wat ons so graag na toe verwys as hulle wat in die wêreld is. Maar hierdie is al van die geboorte van die kerk af eintlik 'n probleem vir die kerk. God se kinders is nog altyd geneig om op die goeders te fokus wat ons dink dringend is, terwyl die goed wat eintlik belangrik is in God se koninkryk uit fokus gelaat word. Die kerk is al van altyd af onderdruk in die eerste gemeentes wat gestig is onder Paulus se leiding al, daar is hulle al onderdruk van vervolging. En daarom moet Paulus selfs al in daai tyd telkens na die nuwe gemeentes toe kom en hulle prioriteite bietjie kom skud en vir hulle sê, julle is besig om op die goeders te fokus wat julle dink dringend is en dis julle behoud en laat julle nie vervolg sal word nie, maar hier is die goed wat eintlik belangrik is in God se koninkryk. Nou ons bedreigings van vandag is natuurlik nou nie soos hulle vervolging wat Paulus hulle die hele tyd op moet wys wat eintlik hulle belangrike prioriteit moet wees nie. My en jou en vandag se gelowiges se bedreiging is tyd en om besig te wees. Dit ruk ons weg en dit skeer ons weg van al hierdie goed wat ons as belangrik op ons lyste het, van ons verhoudings met mekaar, met God, met gesin, met broers en susters, dis meer. Nou ons teks van vandag kom met hierdie verhaal van Martha en Maria. En dit pas in 'n reeks van Jesus se bediening waar hy op pad is na Jerusalem toe en hy sal binne die verloop van die volgende paar weke eintlik gekruisig word in Jerusalem. En die gedeelte wat vooraf hierdie gedeelte van Maria en Martha afspeel, is hierdie radikale aangrypende gedeelte van die barmhartige Samaritaan, waar ons dan nou eintlik dan 'n skrifgeleerde het, wat dan na Jesus toe kom en vir hom sê, maar wat is dan nou die belangrikste in God se koninkryk? En Jesus vir hom antwoord en sê, maar jy is 'n skrifgeleerde, antwoord sommer self. Hy wat sê, jy moet die Here jou God lief hê met hart, siel en verstand, jou naaste soos jouself. En Jesus wat vir hom sê, maar gaan doen jy dan so? Hy wat sê, maar wie is dan my naaste? En Jesus wat dan hierdie gelykenis van die barmhartige Samaritaan dan vertel. Sien, het ons te make in hierdie verhaal met iemand, 'n skrifgeleerde, wat die wet van die Here tot op die letter toe nagekom het. Maar dan Jesus wat eintlik vir wil kom sê, as ons soos die priester en die leviet, ja en ook jy soos die skrifgeleerde wil fokus op hierdie goed, wat die heel tyd na die regte goeders lyk om te doen, dat dit lyk na die goeders wat die prioriteit is, dan is ons verkeerd. Dan is dit nie die goed waar God se koninkryk moet blom nie. God se koninkryk moet blom hier in ons harte, op 'n ander manier as na die goed wat vir ons reg gelyk het en nou in daai konteks vir die priester en leviet en vir hom as skrifgeleerde reg gelyk het na die regte manier om hulle geloof te praktiseer. En dan kom Jesus verder op hierdie pad na Jerusalem toe by Martha en Maria se huis waarvan ons gelees het. Steeds op pad na Jerusalem toe. Binne wat verwag word in hulle Joodse konteks van 'n vrou, doen Martha alles perfek. Spot on Martha. Sy ontvang haar gaste. Gasvryheid is 'n groot konsep binne die Joodse geloof gewees. En in die Joodse huis was die grootste eer van die vrou van die huis was om diensbaar te wees, nie net teenoor haar man nie, maar dan ook teenoor die besoekers wat by hulle sal kom. Trouwens Paulus kom identifiseer hierdie twee goed mos, gasvryheid en diensbaarheid as goeie karaktertrekke van die kerk en wat ons moet hê. So daar's niks fout met Martha se gasvryheid en haar diensbaarheid nie. Martha sou eintlik die volste reg gehad het binne hulle kultuur om te kom en iets te sê te gehad het teenoor haar suster Maria. Maria
wat by Jesus se voete sit, is eintlik die ene wat kultureel hierso buite die lyne is. Dit hoort nie so nie. Het hulle dan nie nou net so pas gehoor, sou Martha selfs kon sê, uit die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Dat geloof nie net 'n pie in the sky religieuse praktyk tipe van ding is nie. Laat dit nie net daar eindig nie, maar laat geloof juis uitgeleef moet word, wanneer mense uitreik na mekaar toe in liefde, dit is ons net die voorafgaande gedeelte gewees. Hoe het ons dan nou hier, Here, sou sy vir Jesus dan nou vra? Sy is veronderstel om my te kom help. Watter groter en belangriker taak is daar dan nou nie, as diens in die koninkryk van God nie? Ja, ons moet mos doen waarvoor ek en jy geroep is, en wat God ons voor geroep om te doen. En om dinge erger te maak, is die plek wat Maria inneem, 'n plek wat 'n vrou nie veronderstel was om in te neem nie. Vrouens moes nie by die vrou voete van rabbies gesit het en geleer het nie, dit was man se plek gewees. Om by die voete van 'n rabbi te gaan sit het, rabbies laat nie eintlik toe dat somme enigiemand by hulle voete kom sit nie, want rabbies moet daarvan oortuig wees dat die persoon wat by hom leer iemand is wat die vermoë het om hierdie leer wat hy vir hom geleer het, dan voort te gaan leef in die wêreld daar buite. Met ander woorde, eintlik self 'n leermeester te raak van hierdie leer wat hy is. Wat het 'n vrou nou hier verloor, kom Martha om te vra. Maar Jesus, wat dan op hierdie verrassende manier kom antwoord. Nou ons ken mos al Jesus se manier van antwoorde. Dis heel dikwels dat Jesus se antwoord kom op 'n manier wat ons mense se grense kom uitdaag en dit kom strek en grense kom deurbreek. In die vorige gedeelte van die barmhartige Samaritaan is daar hierdie groot grens wat Jesus kom deurbreek aan die grens oor die voorkeur van volksgenote en ampslui. En laat liefde eintlik dit is waar jy dit aan jou vyande dan kan bewys. Dis die toets van die liefde. Voor dit was die grens oor familievoorkeur gewees, waar Jesus gepraat het oor die koninkryk van God en liefdesdiens, en dat dit selfs belangriker is as om 'n pa of jou ma te gaan begrawe, sê hy. En dan nou hier nog 'n grens. Maria wat by Jesus se voete leer. Binne ons konteks vandag nou natuurlik nie vreemd om daaraan te dink dat 'n vrou ook vol reg het, gelyk reg het om 'n kind van God en God se koninkryk te wees en dit te geniet nie. Maar die punt wat Jesus hier wil maak is dit, is dat selfs die mense wat ons sou gedink het nie sulke goeie disipels sou maak en van Jesus kon gewees het nie. Dit is nou, hulle is nou geregtig om dit ook te wees binne Jesus. Maria is gefokus, haar prioriteit is om by Jesus self te kom leer. Sy neem haar plek in, daar tussen die ander mense wat anders lyk as sy, tussen die klomp mans. En Jesus wat hierdie kulturele grens dan nou van gender heeltemal kom uitvee. Daarenteen, Martha, wat op die oog af die regte en die belangrike goed gedoen het, soos wat mens nou sou kon verwag het van 'n goeie kerkmens. Sy hou haar besig, die 83 vertelling sê, sy hou haar baie bedrywig, letterlik sou ons kon sê, sy hou haar besig met baie bedieninge, sou ons dit sou kon vertaal. Sy plaas selfs baie druk op haarself om dit wat sy doen, reg te doen en net die beste te doen daarin, maar dan Jesus se prioriteitslys, wat hy kom herskryf en ander inhoud kom gee aan dit wat belangrik is. Sien, dis mos hoe die koninkryk van God sigbaar raak in mense se lewens. Dis wanneer kinders van die Here toelaat, laat God hulle lewe kom herskryf, hulle prioriteite kom herskryf. Laat gelowiges toelaat, laat God hulle agenda vir hulle lewe eintlik kom herskryf. Dat God moes kom en die grense tussen vriend en vyand kom oorskryf. Dat God kom die grense en my grense tussen dit wat kultureel aanvaarbaar is en nie kom oorskryf. Ja, laat my en jou prioriteitslyste van die dringende klomp afsprake wat ons in die wêreld het en so najaag moet nakom. En die eintlike belangrike goed wat Jesus sê, laat dit kom herskryf word. God se koninkryk is aan die werk. Dis daar aan die werk waar sy disippels gryp
na God se agenda, Jesus se agenda, sy prioriteitslys, hulle lewens daar volgens inrig. En hy kom sê, gryp eerstens na die koninkryk van God. Laaste opmerking. Ons moet nou nie dink dat Jesus hier doelbewus kom kies vir die Martas in die kerk teenoor of vir die Marias in die kerk teenoor die Martas in die kerk nie. Martha, ja, sy was die een wat aanvallend en veroordelend was, maar Jesus behandel haar nie so nie. Jesus behandel haar sag en teer ook, deernisvol en vol liefde. Maar wat Jesus se antwoord wel wil kom doen, is om die balans wat daar moet wees en veronderstel is om te wees na luister na Jesus en doen soos Jesus te kom herstel. Ons self dit 'n stapje verder kom vat en interpreteer Nuwe Testamenties en sê, maar luister eers voordat jy doen. Ek dink nie Jesus wil die Martas in die kerk kom verander in 'n klomp Marias nie. Hy wil ook hê dat ons wat Martas is, die beste kry en die beste deel kies. As Martas in die kerk nie leer om te luister nie, dan brand ons onsself heeltemal uit. Hulle brand hulle self heeltemal uit en glo my, ek kry met hulle ook mos nou maar te doen. Mense wat heeltyd loop en te nagekom voel in die koninkryk, want hulle is al ouens wat werk, en niemand anders wil toch deel word en inkoop by hulle planne van Godse koninkryk nie, hoe goed het ook al is. Maar die Marias kan ook nie die hele tyd met hulle koppe daar in die wolke sit en luister en nooit in beweging kom nie. Dan raak hulle ons nou maar net geestelik oorgewig en daarvan het ons ook in die kerk. Ouens wat al die argumente en die kennis met ander mense in vashak, terwyl hulle eintlik nie veel doen om die toestand van Godse koninkryk te verander nie. Nee, dis al twee hierdie. Dis bid en werk. Daar was een keer die jong priester, hy het iewers in sy opleiding bietjie moeilikheid gekry met hulle, die orde waaraan hy behoort het, se lese, en dit was bid en werk. En die hoofpriester sien dit raak, en hy nooi hom eens oggend saam met hom uit, om saam met hom te gaan roei, en toe hulle op die water kom, en in die kanoe sit, is hom ons nou twee ringe aan weerskante van die kanoe verspane om deur te pas. En die hoofpriester sit net een roeispaan in, en hy roei so aan die een kant, en daar gaan hulle al in die ronde, al in die ronde. En na 'n paar minute kon hierdie jong priesterkie het nie meer uithou nie, en hy sê vir die hoofpriester, maar jy moet al twee spane gebruik, anders gaan ons vandag wraggies nêrens kom nie. En die hoofpriester antwoord toe, maar dit is precies net so in jou geestelike lewe. Jy is reg. Dit is al twee van hierdie dinge. Dit is gebed en werk. En as ons nie saam gebruik in Godse koninkryk nie, gaan ons vir altyd in sirkels gaan. Wat is hierdie beste deel dan? Want hoe Jesus vir Martha dan uitnooi? Precies dit. Dat ons prioriteite moet reg kry en reg, dit moet reg uitlê. Luister na God, doen soos God vra. Mag ek en jy hierdie prioriteite van ons in ons lewe so herskryf, dat ons God eerstens plaas in hierdie boks van belangrike goeders wat ons wil hê. Laat ons God se stem eerstens uit hierdie prioriteitslys van ons, wat alles baie belangrike goeders is, wat ons wil reg kry. Laat ons dit daaruit sal kom sif. Want dit is dan wanneer ons lewens in plek sal val, wanneer ons eers agter die stem van ons herder aanloop. En dat ons van daar af, waar ons sy stem gehoor het, kan opstaan en 'n lewe leef wat spreek van sy lewende werke. Laat ons sal leef as mense wie se doen deur die groot stem van God self bestuur word. Kom ons bid saam. Here, vir ons mense in ons besig wees, met al ons lysies dinge wat belangrik is, moet ons U as die hoof van die kerk erken vandag, as die een wat die belangrikste is en die hoogste posisie in ons lewe moet inneem. Gee Here dat ons U koninkryk eerste sal soek, en dat ons kan weet Here, dat wanneer ons U koninkryk eerste soek, al hierdie ander goed ook vir ons in plek sal val. Dankie dat ons
vandag kan rus in die wete dat U in beheer is, ook van ons lewens. Kom Here en laat dit wees tot U eer alleen, in Jesus naam. Amen. Baie dankie vir jou ondersteuning ook van ons bediening hierso in Mosselbaai. Mag dit 'n geseënde week wees vir jou verder. Ons praat volgende week.